Wat so ver trek hy daar in? Nou gaat ons hier af. Op so, op so. Staan die trakke. Kom laai kola af. Dat ons krag kan kry. Dis nie vir 'n gewone charcoal stoof. Hierdie ouens gaan nie vandag aflaai nie. Hulle gaan nie vandag aflaai nie. Van die Majuba draai af. Stad hulle. Ek dink daar voor, daar op die bult, is waar jy langs draai.